Adam moes die aarde bewoon en bewerk en heers oor alle diere. Noag moes vir homself 'n ark bou met gofferhout. En die weduwee, wie se seuns opgeëis was as slawe deur 'n skuldeiser, moes gaan seker maak sy leen nie te min kanne nie, sodat die erte kannetjie olie in haar hand kon vermeerder. Jesus het vir 'n verlamde man gevra of hy gesond wil word. En alhoewel die man verduidelik het dat niemand hom in die water in kan help nie, het Jesus vir hom gesê om self op te staan, sy beddegoed op te tel en te loop. Petrus en sy vriende moes self die net aan die ander kant van die skuit uitgooi. Wat hierdie uiteenlopende stories in gemeen het, is dat al hierdie mense self die werk moes insit. They need to put in the work. Nog 'n bietjie slymer, nog 'n bietjie slaap en die armoede oorval jou, het die wyse koning Salomo laat neerskryf. As jy gewig wil verloor, doen nekoefeninge, sê nee dankie. As jy elke dag in die gewoonte wil kom om ten minste 30 minute te oefen, maak seker jy gaan stap saam met 'n vriendin. As jy een van die ouers is wie se kinders jou nie bel nie, bel jy hulle. The one who fails to plan, plans to fail. Wat jy ook al beplan om in jou lewe te verander, skryf die plan neer. 1. Skryf een ding neer wat jy graag wil bereik. En tweedens, skryf drie dinge neer wat jy reeds in plek het om dit wat jy wil bereik te kan bereik. En dan laastens, wat gaan jy in die volgende 12 maande, in die volgende maand en in die volgende week, in die volgende 24 uur asook nou doen om jou plan uit te voer? If you want to see the difference, you need to put in the work.